Goedemorgen vrienden, welkom hier vandaag bij ons uitzendingsdienst. Mag je daar waar je jezelf bevindt, of het in die hitte is van je zitkamer, of die gezelligheid van je kombuis, mag je daar waar je jezelf bevindt, rustigheid ervaren, maar zo ook die tegenwoordigheid van die Almachtige. Kom ons raak stil samen gebed. Heere, baie dankie vir die geleentheid dat ons saam kan kom om u op verskillende maniere, om op verskillende platforms te aanbid. Here, wees hier by ons waar ons self bevind, dat u die geraas in die wereld sal stil maak, dat u ons harte sal ontvanklik maak vir dit wat u vir ons wil sê vandag. Here, wees met ons, dat ons die teenwoordigheid kan ervaar, en bid het als in die groot en heilige naam. Amen. Vrienden, so ons lees vandaag een beetje uit Exodus uit. En die deel wat ons vandaag lees van Exodus 4 vers 1 tot 13, vorm deel van Moses' roeping. Nou, die eindste gedeelte net voor dit is hierso waar Moses bezig was om sy skoonpa Jethro se skape op te pas. Soos wat hy die skape opgepas het, het Moses opgelet dat daar een bos is wat brand. Soos wat Moses nader aan die bos kom, het God met hom daardeur gepraat. En het is hier waar Moses nou aanvankelijk sy roeping ontvang het. Daardoor was daar baie besware gewees en uitdagings, maar binnen in dit het die Heere geduldig met Moses aangegaan. En waar ons nou af gaan lees, gaan ons saam dier hierdie gebeure werk. Ons lees vanaf vers 1 van Exodus 4. Hierop het Moses geantwoord en gesê, maar as die Israelite my nie glo nie, en hulle nie na my luister nie. As hulle dalk sê, die Heere het nie aan jou verskyn nie. Die Heere sê toe vir hom, wat het jy daar in jou hand? Hy antwoord, 'n staf. Die Heere sê, gooi dit op die grond, en toe hy dit doen, en dit op die grond gooi, word dit 'n slang. Moses het daarvoor teruggedeins. Die Heere sê toe vir Moses, steek jou hand uit en gryp dit aan die stert. Moses het sy hand uitgesteek en dit gegryp. Toe word het weer een staf in sy hand. Dit is sodat hulle kan glo dat die Heere die God van hulle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jacob, aan julle verskyn het. Die Heere het weer vir hom gesê, steek jou hand in die vou van jou kleed. Hy druk toe sy hand in die vou, en toe hy dit uittrek, was sy hand melaat soos sneeuw. Daarop sê die Heere, steek jou hand weer in die vou van jou kleed. Hy het weer sy hand in die vou gesteek, en toe hy dit uit die vou uittrek, was het weer soos die rest van sy lichaam. As hulle jou nie glo nie, en nie aandag gee aan die eerste teken nie, sal hulle die laaste teken glo. As dit dalk gebeur dat hulle selfs hierdie twee tekens nie glo nie, en nie na jou stem luister nie, skep dan van die Nijlse water, en gooi dit uit op die droëgrond. Die water wat jy die Nijl geskep het, sal bloed word op die droëgrond. Maar Moses het vir die Here gesê, asseblief my Heer, ek is nie een man van woorde nie, nie in die verlede nie, en ook nie van dat u met u dienskneg gepraat het nie, want ek is swaar van mond en swaar van tong. Daarop sê die Heere vir hom, wie het een mond vir die mens beskik, en wie maak stom of doof, siende of blind? Is dit nie ek die Heere nie? Gaan dan nou, ek sal met jou mond wees en jou leer wat jy moet sê. Maar hy sê, asseblief my Heer, stuur asseblief iemand anderste. Tot sover ons skriflesing. En vriende, wanneer ons in die moderne wereld in beweeg, en ons vra vir die mense, vertel vir ons een story van die Bybelse karakter, of vertel vir ons van die Bybelse karakter, dan naas Jesus, is Moses die meest bekendste Bybelse karakter. Almal ken sy stories van die uittog, van die 10 plaag, selfs waar hy dier 40 jaar dier die wildernis getrek het. Vriende, dit was groot gebeure gewees waarin Moses deel van was. Maar Moses het nie die dag geweet, toe hy die brandende bos nader, dat hy so 'n impak gaan hê in die wêreld nie. God het immers dier Moses se roeping, God het geweet wat Moses se vermoëns was, hy het geweet wat sy persoonlikheid was, hy het geweet wat Moses se vaardighede was. Hy het selfs geweet van Moses se ervaringe.
Maar vrienden, Moses heeft nog steeds getwijfel. Hij heeft niet in die Heere getwijfel nie, maar hij heeft in homself getwijfel om te gaan leven in die manier hoe die Heere van hem verwacht. Hij heeft baie besware gehad. Hij heeft gevraagd, maar Heere, wat gebeur as hulle my nie glo nie? Die Heere heeft van daar deur tekens gewys, onder andere die staf wat in een slang in verander het en weer terug naar staf toe. Sy hand wat melaats was, wat toe weer gezond geraak het. En zelfs die water van die Nijl wat in bloed in verander het. Die Heere het vir Moses al hierdie hulpbronne gegee, maar Moses het nog steeds een twijfel gehad. Nou, wanneer ons die verhalen van Moses weer een bykie aan sit en terugdink, kan ons zien dat het een groot impact gehad door die beweging van Judaïsme tot en met Christendom. Moses het niet geweet wat zijn impact hy gaan speel nie. God het een specifieke mens gebruik voor een specifieke situatie. Moses het gesê, maar Heere, ek is zwaar van tong, ek sukkel om te praat. Ek kan niet bekwaam wees om hierdie te doen nie. En soos wat Moses in hierdie besware wat hy aanteken, het hy een groot twyfel gehad. En dit het my bykie laat denk aan een boek wat ek so paar jaar terug gelees het, waar die skrywer gesê het, maar hy voel onbekwaam om in vandagse moderne leven een impact te maken. Hy voel nie geskik genoeg om met mense dieper te delven in hulle geloof nie. Hy voel nie bekwaam genoeg om te leven soos wat een Christen moet leven nie. So verder deur, in hierdie boek maak hierdie skrywer melding van Moeder Teresa. Nou, die wat nie weet wie Moeder Teresa is nie, Moeder Teresa het een Nobelprys gewen vir die impact wat sy gespeel het in die wereld. Een Nobelprys vir liefdadigheid en vrede. Maar vrienden, selfs Moeder Teresa het dageliks in haar journaal neergeskryf dat sy nie bekwaam genoeg voel nie. Sy het klaagliedere geskryf waar sy elke dag geworstel het met sekere vraagstukke. Maar wat vir my interessant was, is uit al die vraagstukke wat sy neergeskryf het, was daar altyd een ding dat sy gesê het, maar Heere, ek twyfel nie in u nie. Ek twyfel net in my onvolmaaktheid. Ek twyfel in myself. En vriende, binnen dit het sy gesê, Heere, ek weet u het my hier geplaas. Ek weet ek moet u wees. Ek is net onseker wat om te maak. Nou, dit is vraagstukke waarmee ons onszelf dageliks mee konfronteer. Ons voel ons is nie volmaak genoeg nie. Ons voel ons is nie heilig genoeg om liefdadigheid te gaan doen of selfs om ons gawes uit te lewe nie. Maar vriende, kom ons kyk net weer bietjie na onszelf, wanneer ons sê ons is onbevoegd. Daar is 'n sekere kriterium waarteen ons dit meet. Ek het mense gehoor sê, weet jy, ek wens net ek kon sulke wonderwerke verrig het wat daar so in die verlede gebeur het. Ek wens ook ek kan soos Moses gegaan het en so 'n impak gehad het op die volk. Maar vriende, ons sê die hele tyd ons is ongekwalificeerd. Want voordat ons onsself as ongekwalificeerd beskou, kom ons dink weer 'n bietjie terug aan sekere Bybelse karakters. Kom ons dink aan Noag. Hy was 'n dronkaard gewees. Moses was 'n moordenaar gewees en hy het selfs gesukkel om te praat. Simpson, hierdie groot en sterk man, was bang gewees. Jona het van God af weggehardloop. Al hierdie Bybelse karakter het 'n onvolmaaktheid gehad, maar God het hulle nog steeds gebruik. God het mense gebruik vir spesifieke situasies. Nou, vriende, die Heere gebruik soms bekwame mense, al voel ons onbevoeg. Die Heere ken jou vermoëns en hy ken jou persoonlikheid en hy ken jou ervaringe. Die Heere het nie twyfel in jou nie, maar ons het twyfel in onsself, omrede ons het weer meet binnen hierdie kriterium, hierdie maatstaf wat in ons het elke dag meet. En vriende, dit raak moeilik. Ek glo hier is van ons wat ook al gevoel het soos Moses, wat net gesê het, Jesus Heere, gebruik net asseblief iemand anderste. Ek is op my knie. Ek weet nie wat om te doen nie. Ons glo in die wêreld waar ons lewe dat ons as Christene nie 'n verskil kan maak nie. En dit raak nog deesdae moeiliker met ons onsekerhede wat ons het, of wat die onsekerheid is oor die ekonomie,
die politische onzekerheid, of zelfs die verval van die sociale en maatschappelijke sector. Maar vrienden, God kies mensen voor een specifieke situatie. Jij hoeft niet een predikant te wees om Godse woord uit te leven nie. Of jij nou een skrynwerker is, een verpleer is, een dokter is, of je zelfs een dieselwerktuigkundige is, of zelfs een procureur. Dit is jouw roeping wat je uitlewe. Een roeping is niet net voor de predikant nie, maar dit is voor allemaal. En daar waar je jezelf bevindt, wil die Heere hê, jy moet een verschil maken. En dit is hier waar die belangrijkheid van gehoorzaamheid samengaan. Ons voel soms soos Moses. Maar vrienden, Moses was elke keer gehoorzaam geweest. Al het hy getwijfel. Hy het vertrouwen in die Heere gesit. En soms het hy gesê, maar Heere, ek is onbevoegd om hierdie te doen. Maar ek weet, U het my hier geplaas vir 'n rede. En dit is die mooi vir my van hierdie hele story, wanneer ons na Moses' verhaal kyk, die impak wat het hierdie geskiedenis gehad het, dat hierdie onzekerheid op die einde van die dag gedraai het na oorwinning toe. Moses het nou noodwendig gesien as oorwinning nie, maar nou dat ons weer terugkyk in die geskiedenis, en kan ons sien dat daar wel oorwinning was daarin. Maar hierin sien ons nie net, dat selfs die bekwaamste mense onbevoegd voel nie. Maar ons sien iets hierso van God ook raak. Ons sien hier in hierdie verhaal, hoe God met Moses werk. Waar God sy geduld hierso toepas. Maar so ook, dat God aan Moses beloof, dat hy teenwoordig is. Maar vriende, soms is Godse roeping vir ons onverstaanbaar. En soms is ons ook onzeker daar waar ons onszelf bevindt. Maar het is hier waar die Heere vir ons sê, vertrouw op mij, ek is. Jy is niet onbevoegd waar jy jezelf bevindt nie. Ek weet waarin jy in staat is. En ek het vandaag een gedig, wat ek wil lees so ten slotte, wat vir my hierdie gedeelte baie mooi aanspreek. Dit is dan bekend as Moses' versigtiging. Jy sê ek is. Ek staan in twyfel weens die lis. Ek is hakkelend en 'n moordenaar. Maar ek val in die oog as aanvaarbaar. Jy is ek is. Dawid, die uitverkorene, word bewonder. Selfs deur selfsug en moordlus is hy nie afgesonder. Jona hardloop weg weens sy eie selfsug. God roep hom onder sy skuiling sonder tug. Jy is ek is. Noag het hom verlustig aan die vrug van die drijf. Nogtans het God om nie uit sy aangezig verdrijf. Isaac was de dagdromer en die gekose offerlam. Abraham sy getrouheid het om laat glo, daar is een offerlam. Hy is, ek is. Simpson was sterk, maar rebels. Sy dade het menige hare laat reis. Uit sy welis het hy sy nemesis laat verrys. Sy is ongedaan gelaat, met sy kese helaas as hemels. Jy is, ek is. Wie is ek hier om te twyfel? As jy telke male sê, hou op weifel. Ek soek rede om te presteer, maar jy sê telkens, ek is die Heer. Jy is, ek is. En vriende, die Heere sê vir ons, daar waar jy jezelf bevind, is ek teenwoordig. Ons het twyfel en ons het onzekerheid. Maar in ons swakheid weet ek dat die Heere se krag daar teenwoordig is. Of jy vandag soos Moses voel, of jy onbekwaam voel, of nie weet waartoe om te gaan nie, sit jy vertrouwe in die Heere. En die Heere sê, ek is. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, U sê ek is. Here, ons twyfel in ons is selfs baie groter as wat ons dink. Ons weet nie of ons ooit U werk hier op aarde sal kan doen nie. Ons weet nie of ons kan lewe soos dit U van ons verwag nie. Maar Here, seën ons met die dwaasheid, dat ons glo dat ons 'n verskil kan maak,
dat ons dit elke dag sal bly doen. Here, daar waar ons onsself bevind, of het bij ons huis is, of selfs in ons werksomgeving is, dat ons die teenwoordigheid sal ervaar, dat ons daar ook die teenwoordigheid kan uitlewe, dat dit wat U vir ons gegee het, dat ons ons gawes tot die beste van ons vermoë sal gebruik. Here, wees selfs met ons in die onseker tye, dat ons U kan raak sien. Here, ek bid U alles in die groot en heilige naam. Amen.